In die splinternieuwe uitgave van Landbou Boerekos toer ons deur die Brede Kloof Vallei in die Weskaap. Kuier saam en smil aan die heerlikste familieresepte en streekskos uit hierdie mooi vallei. Van mosbolletjies en wijnjelly tot waterplommetjie bredie, beestert en ryk en lekker sagopudding. Kom ontmoet die produsente, sit aan tafel saam met 'n paar boba's kokke en lees die besondere wynstorie, eie aan die kontry. 'N Beperkte aantal Boerekos tydskrifte is verpak met 'n spesiale koelsak. Kies uit 2 unieke ontwerpe. Landbou Boerekos Winter 2020, nou beskikbaar by 'n winkel naby jou.